You are live now. Got my phone back nearly linked on a copy and paste. See, so I got my phone. Hit it and hit it still. Yeah, because that is just a phone. Okay, so that is... come on. https://. u.du.be/therapy. So it's gonna die, okay. It's a link still.
Oh, c'est ça. Écoutez, ça va, ça va. Je vais copier une fille, mon constitue. Oh, I did not copy classic me. What's up, con? Ik ga een foto nemen van die link en dan zal het helemaal niet om automatisch in te tikken. Ja. Ja, dat is leuk. Ja, laat me maar niet kopje en pijst. Ik ben al volgende teruggestaan. Ik heb een foto van je gestuurd. Ik ga mijn best proberen. Ik hoop jullie zal in de weer totdat jullie mij horen alsjeblieft. Kom maar nader. Jullie is in die buitenlucht. Familie en geliefdes. Ons is hier om finale afscheid te nemen en ons eer te betoon. En dit wat feest was van ons geliefdes. Reg in die begin wil ek die familie sê, ons in 'n gesinde feest met julle. En my gebed ter voorbereiding vir vandag se diens is dat God naby aan julle sal wees en dat hy die antwoorde vir julle sal gee. Nie vandag in hierdie diens nie, dis nie wanneer jy dit nodig het, maar dis in die stille oomblikke, dis in die donker ure. Dis in die eensame tye waar jy God sal nodig hê en ek bid dat hy julle troos en julle krag en julle bystand sal wees. Kom ons sit net so en dan bid ons. Here, ons staan in die teenwoordigheid, ons sit in die teenwoordigheid vanoggend en ons vra dat U met elkeen van ons sal wees. U ken elkeen van ons intiem en U is intiem betrokke in elkeen van ons se lewens. U weet wat dit is wat ons tot hier gebring het en Here, ons vra dat U deur die Heilige Gees die troosting sal wees vir elke gebroke hart. Vir elke stikkende mens wat hier is vandag, vra ons dat U uit U liefde en U genade genoeg sal wees vir elkeen van ons. En dat Here U ons nie net sal bystaan nie, maar ons die woorde sal gee om mekaar te bemoedig, om daar te wees vir mekaar in hierdie tye. En vernaam in hierdie diens, bid ons Here dat U met elkeen van ons sal praat in die naam van Jesus Christus, ons Redder en ons Verlosser. Amen. Ek gaan nou vra dat die wat die kiste vir ons gaan dra sal beweeg aan die regterkant, my regterkant, daai voertuig is Louis en Marlezel is aan die linkerkant. Ek gaan vra dat julle die kiste sal gaan haal asseblief en dit na vore toe sal bring. En dan ongelukkig is die grafte nie so goed afgerond nie, so ons sal nie ons wil nie hê julle moet verby beweeg aan elke kant nie. Maar dat julle sal stop en dan sal mosaïekse mense julle help net om die kiste bo op die te kry. So asseblief as julle
is hier wat die kiste kan dra, as jylle sluisjes al gebeur. My, sê Jesus. In die huis van my vader is al baie woonplek. As het nie so was nie, so ek het vir julle gesê. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. En as ek gegaan het vir julle plek voorberei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. Jesus sê, ek is die opstanding in die lewe. Wie in my glo sal leef, al het hy ook gesterf, en elkeen wat leef en in my glo, sal tot in ewigheid nie sterf nie. En dan vra hy die vraag, glo jy dit? Ek wil net, daar is baie hulderblyke in die begrafnisbriefie, ek gaan net van die ouwe sinne vir julle lees, en ek los die res vir julle om saam self te lees. Liewe Loetjie, my liefling kind, my kind wat altyd gelag het, ek het nie eintlik woorde om te behalwe dat ek jou baie lief het en dat ek jou vreeslik gaan mis.
jou glimlach, grappe en skrik maak. Ek gaan al jou ondersteuning mis, my liewe kind. Daar is so groot pol in my lewe nou, ek is so ontsettend stikkend binne. Dit gaan so lank neem om oor die hartseer te kom. Ek weet, jy is ook 'n blommetjie in Godse tuin wat gepluk is. Louis, ek is baie lief vir jou en ek gaan jou vreeslik mis. Ek hoop ons gaan mekaar eendag weer sien en ek weet ons sal. Rus in vrede, my liefling kind, baie Louisie. Zelle, dankie dat jy in ons lewe gekom het. Jy was 'n amazing vroumens gewees. Daar was soveel goed wat ons gedeel het saam. Al die grappies, al die saam dans. Dankie dat jy daar was vir my kind. En ek weet jy was 'n amazing ma. En Louie, amazing pa. Ek gaan jou baie mis, Zelle. Ek is baie lief vir jou. Tot ons mekaar weer sien. Liefde Linde. Ons liefste poppie, Louie, daar is nie woorde om te beskryf hoeveel ons julle gaan mis nie. Daar is so baie vrae, maar geen antwoorde. Julle het elke dag voluit gelewe. Niks kon julle lag en lus vir die lewe blus nie. Julle was ons lig in elke dag. Julle was ons kinders wat ons lewe daagliks verryk het met julle liefde vir mekaar en julle liefde vir julle seentjie tyd. Julle was die twee amazing ouers vir ons. Niks was ooit te veel gevra vir hom. Julle het 'n deel van julle en jul kosbaarste besittings agtergelaat. En ons gaan probeer om vir hom vorentoe gelyk te maak en om julle skoene vol te staan. Julle moet veilig rus by die Vader tot ons weer ontmoet. Liefde Wilma en Hannes. Louis, Marlizel, die Heere het twee van die mooiste rose in my tuin kom pluk en vir my 'n baie groot leegte daar gelos. Ek wag nog elke oggend dat julle verkeiling moet bring, maar ek staan elke oggend voor 'n leë hek en wag. Pa mis al julle glimlaggies en grappies, en as julle kom haal het. Ek hoop dat julle nou veilig daar by ouma is. Lief vir julle my kinders, tot ons mekaar daarbo sal weer sal sien. Tot weer siens my kinders. Liefde Wintie, papa. Ek wil 'n gedeelte eers lees en dit is 1 Korintiërs 13. Baie bekende gedeelte oor die liefde. Met julle lees en dan gaan ek vra dat ons die eerste liedjie gaan sing. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het nie liefde nie, dan het ek 'n weergalmende gong of 'n kletterende simbaal geword. En al profeteer ek en begryp in alle geheime en besit in alle kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het nie liefde nie, is ek niks. Al deel ek al my besittings uit en gee ek my liggaam oor, sodat ek my daarop kan beroem. Maar ek het nie liefde nie, baat dit my niks. Liefde bly geduldig, liefde gee om. Liefde is nie jaloers nie, spog nie en is nie verwaand nie. Liefde tree nie onbehoorlik op nie, jaag nie eie belang na nie, is nie lig geraak nie, dit hou nie boek van die kwaad nie, is nie bly oor onreg nie, maar is saam bly oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Liefde val nooit nie, maar profeseer, dit sal tot einde kom, of tale, dit sal ophou, of kennis, dit sal tot nie gaan. Want ons ken gedeeltelik en ons profeteer gedeeltelik, maar wanneer die volmaakte gekom het, sal wat gedeeltelik is ophou bestaan. Toe ek nog 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Nou dat ek volwasse is, het ek die dinge van 'n kind agtergelaat. Nou sien ons wel 'n geheim sinvolle beeld soos in 'n spieël, maar eendag gesig. Nou ken ek slegs gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos ek ten volle geken is.
En nou bly geloof, hoop en liefde hierdie drie. Maar die grootste hiervan is die liefde. Hoekom lees ek hierdie gedeelte? Hierdie is gewoonlik wat een mens by een troue sal hoor. Nie eintlik by een begrafnis nie, maar hier het ons twee jong mense wat so lief was vir mekaar, wat hulle liefde vir mekaar verklaar het, en wat die lewe, soos wat jy gehoor het uit die begrafnisbriefie, voluit geleef het, wat hulle alles gegee het, wat geglimlag, wat in mekaar gegloe het. Hulle was een voorbeeld vir elkeen van ons wat hier is vanoggend van wat liefde is en wat staan hier geskrywe. Uit die geloof, uit die hoop, bly liefde. En daar waar hulle nou rus, Jesus het gesê, ek gaan om plek vir julle voor te berei. En as ek gaan om plek vir julle voor te berei, dan gaan ek julle kom haal. En vir ons is het nooit die regte tyd om enige iemand af te staan aan die dood nie. Ons sê vir mekaar baie keer, ouer is nie gemaakt om 'n kind te begrawe nie. Maar luister mooi vir my vandag, niemand is gemaakt om iemand te begrawe nie, want dood was nie in Godse beplanning vir ons nie. Al is 'n oupa hoe oud, al berei jy voor vir sy dood. Wanneer jy hier by een oop graf staan, breek een mens se hart en het moet so wees. Want ons is nie gemaakt om mense aan die dood af te staan. So dit gaan nie oor die ouderdom nie. Dit gaan oor hoe staan ons hier op en hoe gaan ons aan. Maar ek gaan julle bemoediging uit Godse woord gee, maar ek gaan jou nie vandag antwoorde gee. Want ek is nie God nie. Maar ek gaan openlik julle net 'n ander perspektief gee. Na jouself en die om jou, die geliefdes wat om jou staan. Jy moet nie haat wees nie, jy moet nie kwaad wees nie. Jy moet liefde wees, want dit bly. Geloof en hoop, natuurlik. Maar kom ons staan en dan sing ons die eerste liedjie wat in die begrafnisblaadjie is. Dis die tweede laaste bladsy. O Heer my God. Dan sê ons dit, dan moet ek jy, my redder, sê dit saam met my, my redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u, want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, u grote naam, ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe vleiste grase, stroom en winde, O Heer, u sorg vir klein, vir groot, vir alles.
en U sorg dag na dag vir my, U kind. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer, U grote naam. Dan moet ek, U maak ons deel van al U grootste werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag kom. En kom U weer in heerlikheid op wolke, maak U volkome nuut die eiendom. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Dankie, julle mag julle sitplekke inneem. Johannes 14 vers 6 sê, en Jesus sê vir hulle, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ek wil drie goed met julle vanoggend deel en ek wil met julle praat oor die weg, die waarheid en die lewe, maar ek gaan dit anders omgebruik. Met julle deel, ek gaan begin met lewe. En ek wil vir julle sê vanoggend dat alle lewe van God kom. Of jy dit glo of nie, dis so swarte krag. As jy bo op 'n hoë gebou gaan staan en al sê jy vir jouself, ek glo nie in swarte krag nie, dan wil ek jou nie aanraai om 'n tree vorentoe te vat nie, want jy gaan nie gevolge van swarte krag, of jy daarin glo of nie, voel. Alle lewe kom van God en God bepaal die lengte van dae van elkeen van ons. Hy wat die toekoms van elkeen van ons weet, is die een wat ons lewe gee. Ja, ma en pa het iets te doen daarmee, maar alle lewe kom van God en gaan terug na God toe. Prediker 3 vers 11 sê dat die Here die ewigheid in elkeen van ons geplaas het. En die waarheid wat ek met julle wil deel vanoggend is dat daar is 'n ewigheid wat vir elkeen van ons wag na die dood. Dit eindig nie met asemhaling ophou nie. Dit gaan vir 'n ewigheid aan. En die waarheid wat ek vir julle vanoggend mee deel is Jesus Christus is die lewe. Is die waarheid en is die weg. Die waarheid is, daar word vir elkeen van ons 'n lewe gegee om te leef, en met die dood is daar 'n oordeel. En alles wat ons hier in hierdie lewe doen, is voorbereiding eintlik vir die ewigheid. Ek sê baie keer vir mense in die dorp en in my gemeente, as jy nie Jesus ken nie, moenie sterf nie. If you don't know Jesus, don't die. Maar wat ek vir julle vandag wil ook sê is, as jy nie Jesus ken nie, moenie probeer die lewe aanpak nie. Want die waarheid is, Jesus het gesê, hy kom om vir ons lewe in volheid te gee, in oorvloed te gee. En as die lewe van God kon, klou vas aan die lewe, maar met God is in hierdie tye waar ons leef, word die lewe amper goedkoop. Ons hoor van mense wat sterf daagliks. Ons lees 'n sterftesyfer. Maar is wanneer 'n geliefde, wanneer 'n kind, wanneer 'n boetie, 'n sissie sterf, dat dit 'n realiteit vir ons is. Ek wil vir julle vandag sê, haal gou saam met my. Ek weet julle het maskers, baie van julle het maskers aan. Haal gou 'n diep asem. Haal gou saam met my asem in. Asem uit. Kom ons doen dit weer. Asem uit. Koester daai lewe. Koester die persoon langs jou wat nou net saam met jou asem haal.
drie keer gedoen, want anders sou die rookies in ons midde begin moes. Maar koester die asemhaling van die persoon langs jou en jou eie. Vat elke dag asof dit dalk jou laaste kan en gang wees. Ons sê dit vir mekaar so veel keer. En ons staan by oop grafte met ons harte stikkend en ons weet nie hoe om op te staan en aan te gaan nie. En dan as iemand vir jou sê, koester die lewe en leef voluit, dan sê ons ja, maar môre se warrelwind en môre se geraas en môre se samelewe. Vat te vinnig oor. So wat is dit om eenvoudig die lewe voluit te leef? Om lief te wees vir mekaar. Dis hoekom ek 1 Korintiërs 13 aan die begin vir julle lees. Gaan lees hom weer. Ek is so bly dat jullie en Marlizel mekaar gehad het vir die jare wat hulle saam was. Ek is so bly vir die lewe kuiling wat uit hulle liefde uit gekom. Want hulle twee en kuiling het ons by mekaar gebring vandag. Familie, vriende, kollegas. En ek wil julle maar net dink om los te maak aan die goed wat pla. En met meer dankbare jou eie asemhaling en die persoon langs jou se asemhaling te troos en te voed. God het nie 'n ongeluk of 'n ramp of 'n siekte of 'n geweld of enigiets nodig om ons lewens van ons weg te vat. Dis die waarheid. Net soos hy lewe gee, die lewe weg te neem. Jy blaas uit en jy haal net nie weer asem. Jy hoef nie een rede te wees. Dit is ook in die lijntje is waarin ons pas. So ek wil regtig vir elkeen van julle sê, selfs hierookers, as jy so drie keer diep asem gehaal het en hy hoes die keer, dan vind jy as jy in die asem. En waardeer die mense op. Vanavond as jy gaan slaap, dan wil ek hoor is nie gevaar. Maar die hele staan ons hier op, hoe gaan ons môre in? My gebed, nie my antwoord, is dat die mense wat om jou is vandag, sal nie môre van jou vergeet doen. En wat ons daaroor praat, kommunikasie is baie emosioneel en baie keer is dit ongemaklik as daar oop emosie getoon word. Ek wil vir die manne hierso sê, die put van die help op die leende cowboys dan draag.
God het ons emosie gegee. Hy het ons gevoelens gegee om vir ons te sê, as hy iets stikkend is hier binnen, dan is die emosie die aanduiding vir ons dat iets fout is en ons moet stop, ons moet stilstaan. Amper soos die waarskuwing liggies op die dashboard van een voertuig. As die brandstof liggie aankom, hy so oranje liggie, en daar waar jy nie kan sien, achter in die petrol tank, raak die petrol klaar, hy raak op, en as hy ding begin flits, of hy begin skyn op jou dashboard, dan help het nie, jy sê, ek verklaar het nie, en ek gaan het nie aanvaar nie, en ek weier om kennis te neem van hierdie liggie wat brand, wat gaan gebeur? Met tyd gaan jy tot stilstand kom, om reg te maak, moet jy aandag gee, jy moet sê, dit is die brandstof liggie wat nou flikker, en jy moet stop, en dan gaan jou geld kos, om reg te maak, om te vul, sodat jy verder kan ry. Emosies is vir ons, die liggies wat sê, identifiseerde, wat maak seer, gee dit 'n naam. En dan, moet jy tot stilstand kom, en dit gaan jou iets kos om het reg te maak. Jy moet het voel. Jy kan het nie voel nie. Jy moet het voel. En as jy dit gevoel het, dan kan jy dit reg maak, dan kan jy het voel, en dan kan jy aanbeweeg. So wees eerlik met jouself. Elkeen rou op 'n unieke en 'n ander manier. Party mense slaan toe en hulle is bot en hulle wil met niemand of niks te doen en ons is so bekommerd oor hulle, maar gaan hulle is vas. Ander mense is baie emosioneel en huil verskriklik en dit maak ons laat hulle gaan hulle doen. En wees daar vir mekaar in hierdie emosionele tyd om mekaar te bemoedig en in die waarheid te kom en te sê weet jy, ek onthou toe hoe om daar te wees, daar te praat en daar te kom te wees. Nie net vandag nie. Vandag is so te sê, 'n bietjie maklik, want hierdie diens is gereel vir afsluiting, om by mekaar te kom en mekaar se seer te beheer. Maar môreoggend wanneer jy opstaan, daar gee elkeen uit. Haal daai 3 asems en wasem jou spieël toe. My vrou sê ek moet dit elke dag doen, want die Here het vir myself inteer hoe beter. So wasem daai spieël toe. Net om weer te bevestig, ek haal vandag asem, ek leef God. Lewe kom van God, die waarheid is, die ewigheid is in ons. En daar is 'n ewigheid wat vir elkeen van ons wag. En Jesus Christus is die weg. Nie net deur die lewe, maar in die ewigheid van God. Ek los dit met julle. Kijk in daar voor. Ek sien dit. Is nie donker bo nie. Is oor van liefde. Ek het lang hier gestaan en hierdie blaadjies gegaan en na al die prentjies en foto's gekyk. Wat het ek hier gesien? Liefde en lewe. En hulle liefde en hulle lewe stop nie vandag. Sondag is op. Ek leef in elkeen van julle wat lees. Dankie vir elkeen van julle wat lees. En mag hulle nalatenskap van mense. En ek so bly wat hier gesê is oor tyding. Moenie tyding jammer kry. Tyding is weer keer liefdevolle mense lewe gegee en elkeen wat lees het die kans om mense goed te maak.
voor te maken. Ik hoop jullie besef. Ik sluit af. Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Niemand kom by die Vader uit, behalwe deur my. Dit gebeur is, dat jy by die Vader sal uitkom, en die lewe wat God vir jou gegee het. Die waarheid wat jy moet elke dag aanvaar, nie vermy en nie miskyk nie. Wees wie jy is. Dag, so dat jy in elke morgen die weg sal leef. En die lewe van volle sal leef. Ek doen ons het. Die diep asem taal. Die dankbare. En om lief te wees wat jy wat in jou is. Maak nie saak of jy koffie of peel, wat jy al vir jou gaan. Maak nie saak hoe jy keer voor jou of jy. Wees lief. Jy kan jou lief doen. Nou, hier is het weg. Ons het hier zo. Heren, het voorrecht om stil te staan in die woord en te besef wat hier vir ons sê vandag is. Wat is die lewe, hoe kort of hoe lang, hier is die bron van lewe, hier is die waarheid, wat ons moet in vastkyk en ons moet sin van maak en hier is die weg voor hem toe, vir elkeen van ons. Ek bid vir die ouwers, die boeties, die sissies, die niggies, die neefies, die ooms, die tannies, ek bid vir die vriende, vir die collega's wat hier is vandag, dat Heere, hele kracht sal wees, hele bron van lewe sal wees, hele waarheid sal wees, hele weg sal wees, en elke morgen wat ons van u in haar hand omkom. Ek in die seën van die Heilige Gees vir elke die teenwoordigheid van God in Jesus naam. Amen. Ons staan en dan sing ons die Onse Vader. En daarna gaan ek net slotgebed en die seënbede doen en dan gaan ons Amazing Grace laat speel. En jylle kom maar volg op die laaste bladsy en dan so na die eerste vers gaan die sister dan sag en dan gaan ons tyd gee vir almal om afskeid te neem. Maar kom ons sing die Onse Vader. Nie allemaal van ons sal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word by die laaste besuin, binne een oomblik, binne een oogwink,
Een bassijn zal weer klinken en die dooie zal onvergankelijk opgewekt worden. En ons zal veranderd worden. Wanneer hierdie vergankelijke met onvergankelijkheid en hierdie sterfelijke met onsterfelijkheid bevee word, sal die woord wat geskryf staan vervul word. Die dood is verslind in oorwinning. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde lê, in die krag van die sonde lê die wet. Maar aan God die dank, wat aan ons die oorwinning gee deur onze Here Jesus Christus. Daarom, my geliefde broers, wees dan vastig en onskrikbaar en wy julle ten volle aan die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie vergeefs is nie. Aangesien die gees van ons ontslapende geliefdes loei en maar hulle self teruggekeer het na God wat het gegee het, wil ons graag in alle liefde sy liggaam, hulle liggame aan die ewige lewe gee en vashou aan die sekere hoop van die opstanding uit die dood en die lewe en die toekomstige wêreld deur ons Here Jesus Christus, wat aan ons nuwe liggame soos sy verheerlikte liggaam sal gee. Salig is die dooies wat in die Here sterf. Stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Vader, ons gee nou die kinders terug in ons harte, groet ons en ons sê, ons is dankbaar vir die tyd wat ons saam met hulle kon gehad het, en dankie Here, dat ons rou nie soos die wat nie hoop het nie, maar dat ons weet dat in Jesus Christus die opstanding van die dood, die ewige lewe, is vir elkeen van ons. En Here, ons bid dat dit wat teruggekeer het na U toe, bereik het waarvoor hulle gestuur is. Die liefde wat hulle vir mekaar gehad het en die lewensverskil wat hulle gemaak het in elkeen van ons harte, sê ons vir U baie dankie, Here. En mag ons nie net vandag, maar elke môre wat ons uit U genade hand geseënd wees, omdat ons verloë maar hulle self geken het. En dat Here ons hulle sal altyd in ons harte koester en sal hulle nooit vergeet. Inteendeel, mag hulle nalat gebruik en uitgeleef word. Ons gee aan U die eer in Jesus naam. Amen. En nou vraag dat ons kyk na die woorde op die laaste bladsy van Amazing Grace, en terwijl hulle speel, soos hy gesê het, gaan die kiste dan sak.
geworden.